Hy is hoog en verhewe, en sy som vul die tempel. Hy is hoog en verhewe, en sy som vul die tempel. Die serafs roep heilig, die serafs roep heilig, die serafs roep heilig is die Heer. Hy is hoog en verhewe, en sy som vul die tempel. Hy is hoog en verhewe, en sy som vul die tempel. Die serafs roep heilig, die serafs roep heilig, die serafs roep heilig is die Heer. Baie dankie, kan maar sit. En jy kan die woord saam opmaak by Levitikus. Nee, ons het nie 'n idee nie. Veral as ons na ons krom stemme luister, as ek na my krom stem luister, dan ek weet, als daar in die hemel gaan mooi wees, so daar gaan ek en Benny ook kan mooi sing. Ek dink dat krom mense, maar daar boos hy daar kom as hy anders. As hy daar boos kom, klink hy volmaak. Levitikus. Voordat ons daar saam lees, kom ons dit so dan, bid ons saam. Here Jesus, baie dankie vir die voorreg, om in hierdie aand besig te wees met u woord, en dan ook na die tyd saam te bid, en mekaar op te tel, en mekaar in die hande van die Here Jesus, of by die voete van die Here Jesus neer te lê. Here Jesus, terwyl daar baie seer, en baie siekte, en baie bekommernisse is ons so bevoorreg om u self te hê, om u te hê, o Seun van God, en ons aanbid u vir die heerlikheid wat u het, die heerlikheid wat u aan ons openbaar en in die woord. Here, terwyl ons weet, Levitikus is 'n moeilike brief, mag ons vanaand insien dat dit nie so moeilik is nie, en dat dit eintlik 'n wonderlike brief is om te lees met die regte bril op. Ons vra u, Here Jesus, sal u wat op die troon sit, ook in hierdie aand verheerlik word, want aan u behoort alle mag in die hemel en op aarde en onder die aarde, en elke tong sal bely dat u, Christus Jesus, is die Here. Ons loof en ons aanbid u in Jesus naam. Amen. Levitikus, dalk verse waarmee ons kan open, is Levitikus hoofstuk 11. Levitikus hoofstuk 11. Vers 44. Lees ons die volgende. Want ek is die Here, julle God. Toon dan dat julle heilig is, en wees heilig, want ek is heilig. Daarom verontreinig julle self nie deur enige ongedierte wat op die aarde kruip nie, want ek is die Here wat julle uit Egipte land laat optrek het, om vir julle God te wees. So moet julle dan heilig wees, omdat ek heilig is. Nou, hierdie woorde kry ons ook dan 'n paar keer in die Nuwe Testament, veral 1 Petrus 1 vers 15, waar hy ook weer eens hierdie woorde baie duidelik maak, wees heilig, want ek is heilig. So die tema van hierdie brief dan is die Here Jesus ons heiligheid. En hoofsaaklik hanteer hy 2 goed, of kan ons sê 3 goed. Aan die 2 kante hanteer hy die offers en dan die feeste.
En in die middel hanteer hy as te ware die versoening by hoofstuk 16. So hoofstuk 16, alles hinker eintlik op hoofstuk 16. Maar as ons kyk na die Hebreër, na die 5 briewe van Moses, wat hy dan skryf, is Genesis vir ons redelik interessant. Want is hierdie verhaal van Adam tot op Josef. En is al hierdie wonderlike gebeurtenisse, soos die skeping, die sondeval, die sondevloed en baie dinge wat ons weet en wat vir ons afspeel en ons sien hierdie verhaal. Dis maklik. Exodus, bietjie moeiliker want dis die 10 plaae wat hulle getref word en dan hoofstuk 12 die dood van die eerstgeborenes en dan hulle uittrek. Dis steeds verhalende trant. Exodus, hoe hulle uit die land uitgaan en kom by die berg Sinaï. En van hoofstuk 19 af staan hulle eintlik maar stil op een plek in Exodus. En hulle ontvang dan die 10 gebooie wat ook vir ons 'n verhalende trant en hoe Moses met God in teenwoordigheid in gesprek is. En hoe hy afkom en dit wat gebeur, baie aksie in Exodus ook nog om te lees. Maar wanneer 'n mens by Levitikus kom, dan voel dit soos 'n pothol waarin jy trap. Verslagyster en jy lees en onmiddellik raak dit vir jou toe. Asof daar 'n sluier oor 'n mens se gesig is en jy kan dit nie verstaan nie. Want ewe skielik is dit nie 'n verhaal nie. Of Numeri, waaraan weer oorvat, verduidelik 'n tydperk van 40 of 38 jaar. Numeri. Exodus 'n hele lang tyd. Genesis baie jare wat verduidelik. En Levitikus 'n maand. 'n maand se lering in een brief. Maar 90% van hierdie brief is nie in verhalende trant nie. Dis nie deur iets wat gebeur is nie, maar is direk die woord van die Here wat die Here vir hulle gee en sê skryf neer. Daar by hoofstuk 27 vers 34 die einde met hierdie woorde dat dit het ek vir jou gegee daar by Sinaï. So dis neergeskryf, maar hierdie wil ek amper sê is die naaste wat ons gaan kom aan die woord van die Here self. Maar nou, wat beteken al hierdie woorde dan vir ons as ons dit nie verstaan nie? As ons nie die offers en die feeste en die versoening verstaan nie. Dit kan ons lees in Hebreërs hoofstuk 9. Hebreërs hoofstuk 9 vat vir ons eintlik maar Levitikus saam. Ek lees vir u Hebreërs hoofstuk 9. Hebreërs hoofstuk 9 vers 11. Maar Christus wat opgetree het as hoëpriester. So jy gaan in Levitikus lees van die hoëpriesters en die werk van die priesters en wat hulle moes doen. So hier staan dit maar Christus wat opgetree het as hoëpriester van die toekomstige weldade, het deur die groter en volmaakte tabernakel wat nie met hande gemaak is nie, dit wil sê wat nie aan hierdie skepping behoort nie. En nou vers 12. Ook nie met die bloed van bokke en kalwers nie, maar met sy eie bloed. So in Levitikus lees ons oor die bloed wat moet vloei van al die offers wat gebring moet word. Maar nou Levitikus gaan in vervulling toe die Here Jesus aan die kruis sterf en dan lees ons die kommentaar na die tyd waaroor Levitikus gaan. Ook nie met die bloed van bokke of kalwers nie, maar Jesus het met sy eie bloed en hoeveel keer het hy ingegaan in die heiligdom? Eenmaal. So, dis eintlik te diep, te groot om te verduidelik. Hoe is dit moontlik dat hulle het elke jaar offers gebring? Daai hele volk, elke huisgesin het offers gebring. So, hoeveel offers is daar gebring? Ek vat toe die tempel ingewy is, het hulle iets soos 220.000 beeste
So hoeveel diere moes sterf oor die tydperk van sê plus minus 4000 jaar? Hoeveel diere moes hulle lewe gee vir die sonde van baie mense? Ons praat van miljoene diere wat se bloed moes vloei. En nou kom die Here Jesus op die toneel. En hoe is dit moontlik dat een persoon se bloed so volmaak is om almal van die verlede en hede en toekoms tot waarin ons lewe se sondes kan afwas? Besef ons die werk van die kruis. Maar met sy eie bloed eenmaal ingegaan in die heiligdom en 'n ewige verlossing teweeggebring. Wat as die bloed van stiere en bokke en die as van 'n vers wat vir die verontreinigdes besprenkel heilig maak tot reiniging van die vlees, hoeveel te meer sal die bloed van Christus wat homself deur die ewige Gees aan God sonder smet geoffer het, julle gewete reinig van dooie werke om die lewende God te dien. Vers 15, Aaron was middelaar, maar nou, en daarom is hy, Jesus, middelaar van 'n nuwe testament, sodat terwyl daar 'n dood plaasgevind het, vir die verlossing van die oortredinge onder die Eerste Testament, die wat geroepe is, die belofte van die ewige erfenis kan ontvang. So Hebreërs 9 vers 11 tot 15 vat vir ons Levitikus saam. So hier die hele boek van plus minus 27 hoofstukke word saamgevat in 4 verse en verduidelik. Die woord heilig, holy, kom 91 keer in hierdie boek na vore. Die woord onheilig kom 128 keer in hierdie boek na vore. Hoewel daar ook onderskeid gemaak moet word tussen die Engelse woordjie clean en holy. Iets kan skoon wees, maar is nie te sê dit is geheilig nie. So dit gaan oor 'n heilige God en dit gaan oor heilige offers. Dit gaan oor 'n heilige priester, Engelse holy priesthood. 3 holy people, heilige mensdom, dat hulle dit sal wees heilig, want ek is dit. 'n heilige land waarin die Here hulle gaan gee, en dan 'n holy savior, dat daar is 'n heilige redder wat vir ons sondes aan 'n kruis gesterf het. Levitikus 10 vers 3 wil ek ook net gou vir ons saam lees. Toe sê Moses vir Aaron, dit is die Here wat hier gespreek het, deur te sê, en die wat naby my is. So raai wat? As die wat ver is van die Here af, kan hulle maar onheilig leef. Maar die Here het 'n vereiste. Aan die wat naby hom kom, lees ons hier. Toe sê die Here vir Aaron, dit is die wat die Here gespreek het, deur te sê, en die wat naby my is, wil ek my as die heilige laat ken, en voor die oë van die hele volk wil ek my verheerlik. Maar Aaron het stil gebly. So ons sien dat die wat naby aan die Here kom, die Here vereiste, wees heilig, want ek is heilig. 2 Korintiërs 7 vers 1. Terwyl ons hierdie belofte het, geliefdes, laat ons van alle besoedeling van die vlees en die gees reinig, en laat ons die heiligmaking in die vrees van God volbring. Hoe moet ons die heiligmaking volbring? In die vrees van God. Jesaja 1 vers 11 was 'n heenwyse ook daarna, dat die Here sê vir hulle, hy is moeg, ek is sat van die brandoffers en die vet van vetgemaakte kalwers. Ek het geen behaag daarin nie.
Julle vertrap my voorhoewe, sê hy, met dit alles, want hoe maklik is dit, het hulle gedink, om net 'n offertjie te bring na die Here toe, en dan is hulle saak reg, en hulle het so gehoop op die offers, dat dit hulle sou heilig maak, maar die offers het hulle nie gered nie. Hulle moes 'n verhouding met God leef. Dawid was in verhouding met die Here. Abraham, sy geloof is om tot geregtigheid gereken, nie sy offers wat hy gebring het nie. Jesaja 6 weet ons waar die Here verskyn, en die engele roep die engele toe, Holy, holy, holy. Dis wat van die Here gesê word. Ek het nou my Halleluja boekie vergeet, ek wil graag die 2 liedere gelees het. Daar een van die liedere sê, neem tyd o verlostes, word heilig en rein. Neem tyd o verlostes, word heilig en rein. As ek reg is, al 4 verse. Baie keer dan sing ons net 2 verse. Hoor mooi wat sê die eerste vers. Neem tyd o verlostes, word heilig en rein. Neem tyd. Maar ons het nie tyd om 4 verse te sing nie. Ons sing net die eerste 2. Hoor julle die kontras? Neem tyd o verlosses, word heilig en rein, bly dig by u heiland, u krag is so klein. Gaan omgang met Gods kinders. 'n verdere halleluja is, meer heiligheid gee my, meer gloed in my hart. Meer heiligheid, meer krag in gebed. Meer heiligheid, meer heiligheid, meer heiligheid. Is dit waarna hy dan wys. Soek Jesus, ons soek Jesus vir ons probleme, vir ons laste en om vir ons krag te gee. Maar soek ons Jesus dat hy ons lewe moet beheer in 'n heilige lewenswandel. Jonathan Edwards skryf, He that sees the beauty of holiness sees the greatest thing in this world. Hy wat die heiligheid insien, dat ons moet heilig wees, sien die grootste geskenk van hierdie lewe. Want ons gaan eendag voor God staan. Dan is die vraag, gaan ons heilig wees? So as ons dan na die eerste paar punte kyk, sien ons in hoofstuk 1 die opskrif, sommer waarmee hy begin, brandoffer. Tweede, hoofstuk 2, spysoffer, hoofstuk 4, sondoffer. En dan hoofstuk 5 vers 14, skuldoffer. So die eerste, of daar is eintlik 2 van hulle, wat nie 'n vereiste is nie, maar dis as jy wil. En die brandoffer is een van hulle. Ons lees in vers 2, spreek met die kinders van Israel en sê, as iemand van julle aan die Here 'n offer wil bring, as iemand aan die Here 'n offer wil bring, dis in jou eie keuse of jy wil of nie. En as jy iets wil doen vir die Here, bring 'n brandoffer. En wat is 'n brandoffer? Is wat ons daar lees, my allerbeste vir die Allerhoogste. Waar hulle kom en hulle vat daardie dier en hulle sit hom eintlik volledig op die brandoffer en hulle steek hom geheel en al aan die brand en alles is die Here se. Waarby van die ander word daar ander goed geoffer en wat hier belangrik was, daar moes bloed by wees. Soos die Here Jesus sê, toe op die aarde gewandel het, as iemand agter my wil aankom, né? Hy gee vir ons die keuse. En as ons sê ja, ons gaan agter, dan sê hy, dan moet julle. As iemand agter my aankom, dan moet hy homself verloon, sy kruis opneem en my volg. Vrywillige keuse. Die tweede een is spysoffer. En die eersteling, vers 1 sê, as iemand aan die Here 'n spysoffer bring.
Word dit fynmeel, wierook ensovoorts. Nou hier is nie bloed by betrokke nie. Maar dis 'n heenwyse na die brandoffer verwys na Jesus. Jesus was 'n brandoffer daar aan die kruis. Hy was 'n algehele offer vir God aanneemlik. Die tweede offer, die spysoffer, daar die koring wat fyn gestamp is, en daar is nog iets wat hulle ook fyn gestamp het. Die olie, wat gepers is, om daar die fyn olie uit te kry, die olywe, wat fyn gepers is, so die Here Jesus se liggaam is, verbrysel. Presies wat Jesaja 53 sê, wat in vervulling gegaan, Jesus se liggaam gaan verbrysel word. So ook, heenwyse na Christus toe. Dankoffer, vrywillige offer. En as 'n dankoffer sy offer is, as hy dit bring, die beeste of die bul, sonder gebrek, voor aangesig van die Here bring, en hy moet sy hand op die kop van die dier lê. So jy bring as dankoffer, uit dankbaarheid, teenoor die Here, vir dit wat jy het, bring jy hierdie dankoffer. Maar wat moes hulle dan doen? Dan moes hulle hand op die kop van hierdie dier lê. Hoekom? Die dier was op hierdie stadium nog lewendig. En by die ander offers. En dan is die persoon wat hierdie dier gebring het, wat 'n verhouding met hierdie diertjie gehad het, vir 'n jaar plus minus, dan moes hulle daardie diertjie vat, en hom vir die priester gee, en dan jou hand op die dier van op die kop van hierdie dier lê, en binne in sy oë in kyk, en dan is hierdie diertjie geslag, gesteek, sodat die bloed moet uitvloei. En dit dui vir ons op vereenselwiging, dat daardie diertjie moet doodgaan vir jou sondes. So dit is eintlik baie onregverdig, want wat het hy verkeerd gedoen? En net so die Here Jesus, daar aan die kruis, ons sing in die liedere, kom kniel by die kruis, want Jesus ontmoet jou daar. Dis daar waar ons in hom inkyk as die ware sien, maar hy het dit nie verdien nie, ons verdien dit. En hy, die volmaakte lam van God, verdien nie hierdie pak slaan nie, maar hy vat dit vir ons. Die 4de en die 5de offer was verpligtende offers wat gebring moes word, die sondoffer en die skuldoffer. Die verskil tussen die twee offers, die skuldoffer, hoofstuk 4 vers 2, as iemand in swakheid sondig, teen een van die gebooie van die Here, en een van die dinge wat nie mag gedoen word nie, tog doen, as gesalfde priester sondig, so selfs die priesters wat gesondig het. So hier is iemand wat in swakheid of in feilbaarheid, want die Here het geweet, ons is 'n klomp sondaars. In Johannes sê, hy wat sê geen sonde nie, is 'n leienaar. Hy sê verder in 1 Johannes, as een van julle sondig, ons het kan julle onthou wat sê hy? As een van julle gesondig het, ons het 'n voorspraak by die Vader, wat vir ons intree as middelaar, en net so by hierdie ene, so elkeen, so kan jy net dink, daar loop Richard sondag, of wanneer hulle geoffer het, of op Saterdag, neem hy sy lammetjie en hy is op pad tempel toe. En wat dink die mense? Daar loop Richard alweer met 'n lammetjie, hy het alweer gesondig. En almal sien, tjog, dis nou so hoeveelste lammetjie wat hy vat, tjog, hierdie is vol sonde. En dan die skuldoffer by hoofstuk 5 vers 14. Vers 15 sê, as iemand iets ontrou handel en in swakheid sondig, maar hier gaan meer oor 'n bewuste sonde en om dinge te doen
of verskoon, die ander was onbewus, was bewustelik, hierdie en onbewustelik. Vers 17, en as iemand sondig en onbewus iets gedoen het, dan moet hy ook hierdie bloed van hierdie dier offer. So is dan die verskil, bewus en onbewus, 'n skuldoffer aan die Here. So by dit alles is bloed besig. En dan, so hy gee die 5 offers, brandoffer, dankoffer, spysoffer, skuldoffer, sondoffer. So dis die 5 offers, hoofsaaklike offers. En dan begin hy te praat oor die voorskrifte en oor die priesters. So die priesters, wat daarby belangrik is die priesters, wanneer hulle dan die offers moes bring, of hulle tussen God en mens gestaan het, dan moes hulle die kleed aangehad het. En die 12 stene op hulle skouers, en die 12 stene op hulle bors. Wat verteenwoordig? Ook die Here Jesus, dat hy daar aan die kruis gehang het, het hy ons sondes op hom geneem. Maar nie net op sy skouers nie, het gedra nie, maar ook op sy hart het hy dit vir ons gedra. En dan is daar 'n klomp gedagtes rondom die priesters, hoe hulle moes aantrek, wat moes gebeur, en dat hulle moes heilig wees, en dan hoofstuk 16, net gou noem, hoofstuk 14, offers ook vir genesing. So onthou die gedagte, dat Jesus is deur vir ons sonde verbrysel. Is hy ook vir ons genesing? Het daar deur sy wonde vir ons genesing gekom? So hoofstuk 14, ook as hulle siek was, kon hulle offers gebring het, en sekere ritueel deurgaan. En dan hoofstuk 16, die groot versoendag, so dan wanneer hulle een keer 'n jaar, as ek reg is, hierdie offer moes bring, moes daar 2 diere gebring word, een wat geslag is, sy bloed moes vloei, en die ander ene, wat hulle buitekant die stad vat, en dan hulle die priester aan sy hande op hierdie dier lê, en hom dan in die woestyn injaag, wat genoem is die sondebok, wat die sonde dan daar aan die buitekant moes dra. En dit ook in vervulling gaan met die Here Jesus. Hy is buitekant die stad gevat, en die sonde van die wêreld is op hom gelê. Hoofstuk 16, soos 'n pen waarop hierdie boek staan. En daarna gaan dit dan oor die, hoofstuk 19 lees ons van die skaduagtige. So onthou, die Ou Testament is net 'n skaduwee, soos Kolossense 2 vers 15 tot 16 sê, dis net 'n skaduwee van die toekomstige dinge. Dit het in vervulling gegaan. So is dit nodig vir ons om die skaduwee te aanbid, of ons besig te hou met die offers, net wanneer ons sien dat dit in Christus sy vervulling gehad het. Dis net 'n skaduwee van die toekomstige. So alles is in Christus vervul. En dan hoofstuk 23 begin hy dan te praat. So aan die een kant praat hy oor die offers, en die sentraal die Here Jesus as versoening, en dan aan die einde oor die feeste. So hier vind ons dan in Levitikus 23 7 feeste, en daar is nog feeste. Byvoorbeeld in Ester het hulle die Purim fees ingestel. Hulle het in 168 voor Christus Liggiesfees. Wat's die ander woord vir daai fees? Wedding feast. Wat in die winter moes geskied, 'n ligte fees tussen die 21ste Desember en die 8ste Januarie. Moes daar 'n fees van nuwe lig wat sal opkom, wat hulle aan moes vier. Maar hier vind ons 7 feeste. Die heel eerste, nou
Wat belangrik is ook, die Here gee vir hulle 'n kalender. Soos kindertjies, moet vir hulle kalender gee, en sê, hoor hierso, julle moet hierby bly. Vers 4, baie belangrik vir hulle. Nie soseer vir ons nie, maar vir hulle. Dit is die feeste van die Here, die heilige 4 dae wat julle moet uitroep op hulle bepaalde tye. So vir hulle was dit op hulle bepaalde tyd, sodat alles hulle vervulling weer kon hê in Christus. Die eerste fees, vers 5, die 14de van die eerste maand, die maand Nisan, die 14de, wat het gebeur op die 14de van die maand Nisan? 3 uur daai middag. Toe kruisig hulle die Here Jesus. So toe gaan daar die eerste fees in vervulling. Die volgende dag, die 15de, die fees van die ongesuurde brode. In vervulling gaan in die Here Jesus, die dag toe hy dood is, en as ongesuurd neergedaal het in die onderste dele van die aarde. Net daarna, die derde fees, in vers 10, as julle in die land kom, wat ek aan julle gee en sy opbrengs, die oes, moet julle as eersteling gerf van die oes na die priesters bring. Die first fruits, wat op die dag na die Sabbat geskied. So op daardie eerste dag van die week, die eerste vrugte, wie is dit? Die Here Jesus se opstanding. Hy word genoem deur Paulus spesifiek 1 Korintiërs 15 vers 20. Hy is die eerstelingsgerf wat opgestaan het. En dan vers 15, die volgende fees, ons nou klaar met 3 feeste, die 4de fees, dan moet julle tel van die dag af na die Sabbat, van die dag wat julle beweegoffer gebring het, 7 volle weke, 7 maal 7 is 49. Tot die dag na die 7de Sabbat. So dan praat ons van 50, die 50ste dag. Waaraan weerval op die eerste dag van die week, tot die dag na die Sabbat, 7de Sabbat. So is die, na die Sabbat, soos op die Sondagoggend, moet julle 50 dae tel. Wat beteken 50? Pentekost. Dan moet julle 'n nuwe spysoffer aan die Here bring, want dan begin die insameling van die oes. Van hier af begin die insameling van die oes. So in Handelinge 2 het vers 16 in vervulling gegaan. En het die oes begin, en het begin om die oes in te samel. En die Here Jesus sê, aanskou die oeslande dat het al wit is, en dat het ryp is. Dis nou tyd om die oes af te haal. Maar daar is net 'n sekere tyd. Vers 24, die 5de fees. Spreek met die kinders van Israel en sê, in die 7de maand, op die eerste van die maand, moet dit vir julle 'n rusdag wees, 'n gedenkdag deur basuin geklank. So die basuine moet blaas, en die oomblik wanneer die basuine blaas, dan is julle tyd om die oes af te haal verby. Dan mag julle, as daar nog 'n baal lê, jy mag hom nie optel nie. Hoekom? Want die tyd is verby. Wat sê in 1 Tessalonisense 4 vers 16 en 17? Waar gaan hy? Basuin, hoe begin hy? Nee, geluid van 'n aartsengel en die geklank van die basuin van God, en die wat in Christus gesterf het met sy eerste opstaan, daarna sal ons wat in lewe oorbly saam met hulle in wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig, en soos ons vir altyd by die Here wees. So daar, die wegraping word ook gepraat van die basuin wat gaan blaas, en dan is die tyd verby om die oes in te samel. En dan vers 27, maar op die 10de van hierdie 7de maand, so die 2de, 3de, 4de, 5de, 6de, 7de, 8ste, 9de, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. En dan op die 10de van hierdie dag, van hierdie maand, die versoendag. 10de van hierdie maand, die versoendag. Heilige 4dag moet dit vir julle wees. En dan die laaste een in vers
34 en 35. Die eerste dag moet daar 'n heilige vierdag wees, geen beroepswerk mag julle doen nie, 7 dae lank, 'n vuuroffer, 8ste dag 'n heilige vierdag. Dit is die feestydde van die Here wat hy dan uitgeroep het. En dan begin hulle weer met die offers daarna. So dit is dan alles die program, die Joodse program as die Here ons genadig is, sal ons een word uit vers vir vers en kyk hoe dit sy vervulling het in die Nuwe Testament in Christus. Belofte, 26, 27, die wette oor die lossing en oor die 10de, en dan is ons klaar. Vers 34 sê, dit is die gebooie wat die Here, Moses by die berg Sinaï, vir die kinders van Israel beveel het. So eintlik, as jy dit in hierdie oog sien, dan is Levitikus nie so moeilik nie. Dis die offers wat op Christus wys, hoofstuk 16 die versoeningsdag, die feeste wat op Christus betrekking het en nog op die tyd, en die hooftema van die boek, wees heilig, want ek is heilig. So dit is die verduideliking kortliks in hierdie aand van Levitikus. So mag u heilig wees, want hy is heilig. Baie dankie. Enigiemand wat iets wil bylas? Verstaan julle Levitikus? Jou bokkie gevat het van die tempel toe, na die tent toe. Ja. Moes jy homself slag. Nee, die priester het hom geslag, maar jy moes jou hand op die kop van die dier lê en jy moes hom in die oë kyk. En die priester het hom geslag. Dieselfde soos Aaron nadat hulle toe Moses op die berg was, né? Toe moes hy dan daar gesterf en toe moes die afgoderry begin. En toe moes Aaron, dan moet hy 'n bok vat. Dan moet hy, word nou mooi, dan moes hy sy hande op die namens die volk op die bok se kop sit. Die Here vra en dan sê hy plaas hulle sondes op die bok. Ja, hulle die bok in die woestyn en die doel dat hy daar sal sterf en die sonde daar sal agterbly. Ja. En dis nou waar die okkulte wêreld ook ingegryp en gesê, sien jy man, dit staan in die Bybel dat ons 'n bok se kop mag aansit. Jy sien nou, maar wat hulle nie verstaan nie, die sonde van die volk was op die bok geplaas, op onskuldige ding. Die woestyne gejaag, dat hy daar moes trek met die gedagte dat die sonde sal agterbly. Maar die duiwel is 'n naaper. So alles wat God daar stel, naap hy en hy sal met die Satan anti-Christus valse profeet. Vader het gesê, Augustinus het gesê, Satan is die aap van God. Hy naap alles, hy kan dit nie self doen nie. Dis kom hulle vat die mooi gedagte van 'n bok en maak dit lelik. Jy sien vandag baie op die preekskole en met musiek vir die kinders in eredienste en hy tipe van ding. Sy naaping van die wêreld, dan dink hulle gaan dit vergeestelik. Hulle vat 'n sondige musiekstuk en sy maak hom nou geestelik. Sit geen Christelike woorde in. Dit werk nie so nie. Jy verstaan? So hy is absoluut die aap van God. Ja. Ek onthou in die 60ste jare het ons mos singles gehad en lang klein records gehad. Maar ek dog hom gaan sê singles en doubles. Ja. Maar hulle sê as jy hom teruggespeel het, dan het daar baie gemors uitgekom. Ek weet hoe dit waar is. Ja, oom Henny sal weet, daar was sulke goed studies gedoen van sekere liedere, wat as jy terugspeel dan spel dit ander goeders uit, ja. Baie dankie, kan ons mans hier agter staan bid en dan vroukies hier voor baie.